Goeiedag en baie welkom by Woordspieël. Ons kyk vanoggend saam in Matteus hoofstuk 20 en die gedeelte wat ek vir jou lees is Matteus 20 vers 30 tot 34 met die tema nog harder roep. Matteus 20 vers 30. Twee blindes wat langs die pad gesit het, het gehoor dat Jesus daar langs verbygaan. Hulle roep toe aanhoudend: "Here, seun van Dawid, ontferm U tog oor ons." Die skare het hulle aangespreek en gesê hulle moet stil bly, maar hulle het net nog harder geroep: "Here, seun van Dawid, ontferm U tog oor ons." Jesus het gaan staan en hulle laat roep. "Wat wil julle hê moet ek vir julle doen?" vra hy vir hulle. Hulle het gesê: "Here, ons wil sien." Daarop het Jesus hulle innig jammer gekry en hulle oë aangeraak. Dadelik kon hulle sien en hulle het agter hom aangegaan. Twee blindes net buitekant Jerigo roep uit na Jesus en hulle vra hom om hom oor hulle te ontferm toe hy verby hulle loop. Die mense probeer hulle stil maak, want hulle is ontwrigtend. Maar in plaas van om stil te raak, het hulle net nog harder geroep. Jesus vra vir hulle wat is hulle behoefte en hulle noem dit reguit en Jesus kry hulle jammer en hy genees hulle. Ek raak soms mismoedig, jy raak soms mismoedig dalk as Jesus nie my behoefte dadelik aanspreek nie. Ek raak dan versigtig, ek raak dalk skaam, ek raak dalk stil. Maar eerder moet ek nog harder roep. Al wil mense my stil maak, al wil my eie gedagtes my stil maak. Ek vertrou op Jesus, die Here, en hy is my enigste hoop. Ek sal op hom vertrou en ek sal bly uitroep en ek sal nog harder roep totdat ek Jesus in my omstandighede en in my behoeftes ontmoet en hom hoor en sy stem ervaar en ervaar hoe hy my antwoord. Miskien met 'n ja, miskien met 'n nog nie en miskien met 'n nee. Maar dan sal ek weet hy het my geantwoord. Kom ons bid saam. Here Jesus, ek roep vandag uit na U vir die behoefte wat ek tans beleef. Ek noem dit voor U. Môre sal ek weer en die dag daarna sal ek dit weer noem. Ek gaan nie opgee nie. Ek gaan nie stil raak nie. Ek sal harder roep. Ek sal met U worstel soos Jakob met U geworstel het. Ek noem die behoefte voor U, Here. Ontferm U oor my en raak my aan. Amen. Mag jy 'n wonderlike dag verder hê. Deel hierdie met iemand. Like en share en subscribe. Dan sien ons mekaar weer môre.